Ons volgende stop op ons padrit was Mosselbaai, en daar het ons gebly die hele april maand. Hallo allemaal. Ek gaan nou vir julle die Mosselbaai video wys. Al die dinge wat ons daar aangevang het. Sharma maak gereed om te gaan boogieboard. Met my nuwe vrou boogieboard. En take a lucky waves. Oh, so, vandag is die 5de April. Ons bly in Mosselbaai. En ons is redelik naby die strand, so ons stap meeste oggende strand toe. Party van ons draf. Maar nie vanoggend nie. In almal se hartjies. Dus wat is dit wat ek gekoop het vir Pieter vir sy verjaardag? Maar daar is nog 22 dae oor voordat hulle gaan weet. Natuurlik die eerste ding wat ons gedoen het in Mosselbaai was om te gaan kyk hoe lyk die golwe en 'n bietjie te gaan surf. Thank you.
mag my pizza net in 4 stukke sny. Want ek sal nooit 6 stukke kan opeet. Ons het bietjie vir die naweek Stilbaai toe gegaan en 'n paar lekker plekke gaan explore. Ons het soos gery en gestop en gery en gestop tot daarso en toe het ons die volgende oggend al die pad gery Witstrand toe ook. So ons het gekom om die preekstoel te kyk. En toe is ons baie meer impressed met hierdie hoop skulpe wat iemand hier gelos het. Nautilus shell. En dit is actually flippin baie skaars. Ek meen dit is die groot voor die skulp. Ja. Maar dit is eintlik, dit is nie 'n shell nie. Dit is nie 'n skulp nie. Dit is 'n eiendom van die seekar. Ja. Ons nou by die palings, hier by Stilbaai se informasie kantoor. Ek dink hy is nog kleiner as my oog se people, hè. Ek kos dik. Asai. Ja. Kyk myne. Asai, dit is al vir hierdie video. In die volgende ene wys ek julle die stap op Robberg, die Dias Express en die Sint Blaise staproete wat ons gedoen het.